harte sal bly, vir wie hier die lofsang verrys. Heilige Here, is U al hier? Daar is geen ander wat eindeloos heers, dis net jy. Vergelijk. Heilige Heere, vir U sal ons lewe dien, vir wie hier die harte sal bly, vir wie hier die lofsang reis. Heilige is 'n bietjie gedruk vir oggend vir tyd. Goeiemôre Wapatrand familie. Hartlik welkom by hierdie spesiale nagmaaldiens. Ook hulle wat regstreeks ingeskakel is, hartlik welkom. My naam is Alwyn Reers, ouderling aan diens, en saam met my is die Hakens, Monique Temmerman, Gert Olivier, Jacques Breed en Gert Koetser. Nou net voor ons begin, wil ek graag net Dominee Marcel aan die woord stel. Rakende die jeug aangeleentheid. Ons wil net vir al die laerskool ouers en die hoërskool kinders en ouers, ons het vir julle so 'n opname gestuur. Hy vat net 'n minuut, minuut en 'n half, vul hom asseblief vir ons in as jy dit nog nie gedoen het nie. Onthou om dit te doen en dan die naskoolse jongmense, ons het julle genooi na 'n WhatsApp groep. Aanvaar die uitnodiging, ons wil vir julle ook 'n opname stuur. En die ouers met die kleuters kyk uit, ons gaan vir julle ook 'n opname stuur. Vul hom asseblief ons in, dankie. Dankie Marcel. Wapatrand het 'n pragtige familie tradisie om mekaar welkom te heet en geluk te wens. Wie is vanoggend besoekers hier by ons in die gemeente of selfs nuwe lidmate? Steek net die hand op. Asse. Hartlik welkom. Welkom, ons vertrou dat jy die diens saam met ons sal geniet. Wie vier jaar vandag? Hy moet nie skaam wees nie hoor. Of gedurende die week. Ja, is heel wat. Namens die kerkraad vertrou ons dat jy werklik bederf sal word en dat jy geseend sal wees met baie gesondheid. Die kollekte vanoggend by die deure gaan op 'n 50-50 basis aan barmhartigheid en aan die teologiese studentehulpfonds. Nou liewe gemeente, daar is twee belangrike aspekte wat ek moet noem voordat ons die verdere inligting deel oor die Wapatrand familiefees. Ten eerste, die skakelkontak projek. Dis 'n projek wat deur die kerkraad goedgekeur is. Die doel van hierdie projek is presies wat Marcel op die oomblik doen. Die doel van hierdie projek is om inligting te bekom sodat die kerkraad 'n sinvolle beplanning en besluite te kan neem tot voordeel van ons gemeente. Daarom gaan u die volgende week of twee gaan u 'n oproep kry van 'n ouderling of 'n diaken. Ons het alreeds so 50% van die inligting alreeds ingewin. Ons wil baie graag 'n 100% inligting kry. Jou samewerking kan help bou aan die gemeente. En dan tweedens, ons wil baie graag aktiwiteite versterk. Die huidige aksies aktiwiteite versterk. En daardeur wil ons fokus op die Bybelstudiegroepe
en die bidgroep. Eerstens na Magda Prinsloo se WhatsApp bidgroep. Enige persoon kan hier aan deelneem. Dis nie uitgesoekte mense nie. Enige persoon kan hier aan deelneem. Jou bydra om inligting deur te gee van iemand wat siek is of wat in die hospitaal is of wat in 'n huwelik gaan tree, dit sal waardeer word. Kanaliseer dit deur na Magda toe en op die wyse word dit bekend gestel. Deur hierdie inligting deur te gee, word daar nou persoonlik vir daardie persoon gebid. Heidiglik is daar 55 lidmate wat elke oggend bid. Jy kan dit nou verstaan. En daarom wil ons meer aktief wees rondom dit. 55 wat bid, wat siek is opdra, wat ook al opdra in die gemeente. Gebed vir mekaar is die grootste anker van verhoudings te bou. Lees gerus 1 Tessalonense 5 vers 17, daai drie woorde wat daar staan, geïnspireer deur die Heilige Gees, sê Paulus, bid sonder ophou. En dis wat ons moet doen. Ons, as Wapatran familie, meeste van ons, is gelowiges. Ons erken die belangrikheid van gebed. Daarom, liewe lidmaat, word deel van Magda se WhatsApp groep. Sy gaan haar nommer deur kanaliseer. Neem daardie uitnodiging aan. U hoef nie elke oggend te bid nie, maar u gaan weet wat aangaan. Word deel van hierdie wonderlike beweging en daardeur bou ons kosbare verhoudings. Tweedens, die senior Bybelstudiegroep wat elke dinsdag om 9:00 in die oggende by mekaar kom onder leiding van ons predikante, onder Rassie en Piet. Tans is daar so 60 betrokke lidmate by die seniors. U hoef nie 'n senior te wees nie. U kan 'n jong mens wees, man of vrou, enige persoon kan aan deelneem. Die huisvrouens wat 9:00 in die oggend op 'n dinsdag niks het om te doen nie, kom na hierdie Bybelstudiegroep toe. Dis slegs 'n uur wat u per week afstaan. Dis so belangrik vir hierdie gemeente. Ek motiveer u, ek probeer u betrokke kry om deel te neem aan hierdie drie belangrike groepe. Ons wil hierdie getal, daar staan 60 seniors betrokke by hierdie bidgroep. Hierdie Bybelstudiegroep. Ons wil dit opskuif na 60 toe. Jou deelname gaan dit veroorsaak en is 'n wonderlike samestelling. Dan die manne Bybelstudiegroep is 'n lewendige groep. Onder leiding van Piet wat elke maandagaand om 7:00 by mekaar kom. Manne, ek praat nou hoofsaaklik van die mans. Een enkele uur. Net een uur. Hierdie Bybelstudie is werklik vir ons as mans 'n geestelike booster. As jy daar uitstap, het jy werklik, vra vir die manne wat daar is, het jy werklik 'n huppel in jou stap. Ons is tans 20 by daardie groep. Ons wil dit opskuif na 30 toe, sodat ons dit kan split en 'n volgende predikant daarbij betrokke kan kry. Ons is tans besig met Romeine 12 in daardie bidgroep. Seker een van die belangrikste hoofstukke in die Bybel. Daar staan dit hier agter ons, gee jouself as 'n lewende offer. Manne, hierdie een enkele uur is meer werd as wat jy ooit kan besef. Kom word deel van 'n ware omgroep. Liewe gemeente, u het nou gehoor hierdie drie aksies waarop ons aandag wil gee, waar ons op wil klem laat val. U word uitgenooi. Word deel. Word deel sodat ons 'n biddende Wapatrand familie kan word. Oor 5 weke is dit Wapatrand familiefees. Die sukses van hierdie fees
hang van u af. Jou deelname, jou betrokkenheid, jou ingesteldheid, jou hulp. En moet nie die wit olifant vergeet nie. Daai goed wat daar by jou huis rond lê, bring dit. Help ons. So help ons ook die uitreik aksie. Ons het 'n doelwit gestel hierdie jaar vir hierdie familiefees. R200,000. Liewe gemeente, kan u onthou so ruk terug die droogtehulpfonds? Hoe wonderlik het hierdie gemeente bygedra. Jou bydra aan hierdie fees, hierdie jaar, is die opbou van die koninkryk van die Here. Dis jou bydra wat gaan help dat ons hierdie kan opbou in belang van dit wat ons doen as stadsburgers, as hemelburgers. Ek pleit by u. Help ons om ons doelwit te bereik deur jou bydra. Laastens, het voor ek dit daarmee begin, volgende week sal ons die hoenderbraai en die pryse wat daaraan verbonde is bekendstel en ons gaan die kaartjies begin verkoop en ons gaan begin om die stalletjies te kan bemark onder ons eie gemeentelede. Paar van ons het gister gaan straatwerk doen om stalletjies te gaan werf. So volgende week wil ons met u as gemeente praat om daarby betrokke te raak. Dan laastens, die nagmaal reëlings. Broeders en susters wat aansoek gedoen het by die kerkraad om nagmaal te gebruik, het toestemming daartoe. Besoekers wat meer lewende belydende lidmate is van 'n gemeente, is ook welkom om saam nagmaal te gebruik. Waar patroonse beleid vir gebruik van nagmaal is beperk tot belydende lidmate met uitsondering van dooplidmate wat aansoek gedoen het en die nodige geloofsgesprek met hulle gevoer is. Neem asseblief u leë nagmaal glasie na diens na die portaal. Baie dankie vir die diakens vir die voorbereidings en natuurlik dankie vir julle vir die vrywilligers wat ons hier na gaan help met die opwas van die glasies. Baie dankie daarvoor. Kom ons raak stil. Kom ons sluit die oë. Vader, ek dank u vanmôre vir die voorreg dat ons met u met die Skepper van die heelal, die almagtige, alteenwoordige, alwetende God kan kommunikeer. Ja, dat ons met u kan praat. Dankie dat ons stil kan raak voor u en die naam groot maak. Ons Vader, dankie vir die voorreg om vanoggend nagmaal te kan gebruik. Om ons te laat herinner aan die kruis en die ewige lewe wat u vir ons geskenk het. Here, seën vanoggend Dominee Rassie wat vir ons die woord bring. Versterk hom deur die Heilige Gees. Seën ook elke lid van Wapatran familie. Seën elke aktiwiteit wat ons tot ere van u naam aanbied. Vader, aan u kom die lof, die eer en aanbidding. Wees ons genadig. Amen. Dankie. Dankie Alwyn, goeiemôre ook van my kant af, broers en susters. Ons het altyd die voorreg om so saam te kan wees op 'n Sondag. Mag die Here ons ook ryklik seën hierin. Dit wat Alwyn gesê het, wil ek net twee goed byvoeg. En dit is dat dit vir ons as predikante belangrik is, dat wanneer daar behoefte is, wanneer daar nood is, dat ons dit moet weet. So as jy nood het, as jy nodig het dat die predikante met jou moet kom praat, as jy nodig het vir 'n besoek, asseblief laat weet vir ons. Dan sê ons nie kry nie, laat weet die kerkkantoor, hulle sal wel op 'n stadium by ons uitkom en ons reël dit. Ons wil graag by almal wat behoefte het, wat nood het, wil ons uitkom. Kom ons begin ons erediens en ons sê diep uit ons harte uit dat ons hulp is in die naam van die Here. Hy is die een wat die hemel en die aarde gemaak het en hy is die een wat getrou bly aan al sy beloftes tot in ewigheid. En dis die Here wat ons elkeen
Groet en seën met hierdie woorde vanoggend. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan opstaan en gaan ons twee liedere saam sing en daarna bly ons staan om ons geloof te bely. Kom ons staan op en sing saam. Ver, oneindig ver, u sê
nou saam ons geloof bely en soos ons gewoonte is, doen ons dit met die woorde van die 12 artikels. Soos dit op die skerm verskyn, neem vrymoedigheid, sê hierdie woorde saam met my en direk daarna, Wian, dan begin julle en dan sing ons my enigste troos en daarna kan almal weer gaan sit. Kom ons sê hierdie woorde saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoor. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Ek behoort aan die Heere, niks sal my ooit van hom kan skei. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Die doop is die seel dat die Heilige Gees my een kind van God die Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar hy my. Ek behoort aan die Heere, niks sal my ooit van hom kan skei. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Ons gaan nou die sakrament van die nagmaal vier. En kom ons dink na oor wat dit beteken. Hier is 'n kort opsomming van die nagmaal formulier. Ekskuus julle, ek gaan julle nou weer vorentoe roep, maar gaan sit maar gerus. Stefan. Ons bely dat die heilige nagmaal deur ons Here Jesus Christus ingestel is om ons voortdurend aan sy kruis dood en sodoende aan die vergewing van ons sondes te herinner. Want so word ons geloof versterk op weg na die voltooide koninkryk van God en die bruilofsmaal van die Lam. Om met 'n oop gemoed en 'n regte gesindheid die nagmaal te vier, moet ons onsself vooraf diepgaande ondersoek en ware berou toon oor ons sondige aard, ons sondige dade. Dit wat elke dag nog in ons gedagtes, in ons woorde en ons dade na vore kom wat sondig is. Ons moet besef dat elkeen wat liefdeloos, selfsugtig en aanstootlik lewe, geen deel het in die ryk van Christus nie. Slegs hulle wat deur die genade van die Heilige Gees van harte berou het oor hulle sondes en wat opreg begeer om volgens die wil van God te lewe, kan seker wees dat God hulle in genade aanneem en laat deel aan die weldade van die maaltyd van die Here. Die doel van die nagmaal is om ons voortdurend te herinner aan die bittere kruisdood van Jesus Christus, waar hy die bose magte oorwin het,
waar ons sondes vergewe is, waar ons met God versoen is, en waar ons verhouding met God herstel is. Die kruisoffer van Christus is die enigste grondslag van ons verlossing. Kom, ek sê dit weer. Die kruisoffer van Christus is die enigste grondslag van ons verlossing. Daardeur het hy ook vir ons die lewendmakende gees verwerf, deur wie ons met Christus en met mekaar op 'n innige wyse verbind is. En elke nagmaal herinner ons ook daaraan dat Jesus Christus as gasheer persoonlik by die nagmaal deur sy gees teenwoordig wil wees, en dat hy so in ons woning wil maak en ons na sy beeld vernuwe. En elke nagmaal herinner ons ook aan Christus wat kom, wat eenmaal terugkeer om alles hier tot volleinding te bring waar God alles vir almal sal wees. So as ons vanmôre die brood eet en die wyn drink, dink ons in besonder aan ons Here Jesus, aan hom as die gekruisigde, die verhoogde, die teenwoordige en die komende Christus. Ons vier sy maaltyd elke keer met groot vreugde en 'n groot dankbaarheid totdat hy weer kom om die lewendes en die dooies te oordeel en totdat die nuwe hemel en die nuwe aarde dan aanbreek. Ons dank God vir sy groot genade wat hy in Christus aan ons bewys het en dat hy ons deur sy gees tot 'n nuwe lewe opwek. Kom ons bid nou saam terwyl ons so bly sit. Barmhartige God en Vader, ons dank U dat ons die troosryke gebeurtenis van U seun Jesus Christus se bittere dood vir oggend weer mag gedenk. Ons bid U gee deur die Heilige Gees opregte vertroue in ons hart om ons al meer aan U seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoop word en nie meer in sondes nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is en ons U kinders en erfgename is. Help ons om onsself te verloon, ons Heiland, ons Verlosser te bely en met verlange te wag op sy terugkoms. Wanneer hy ons in ewigheid na hom sal neem, verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Vra die orkes om weer vorentoe te kom en ons maak nou gereed om die nagmaal te vier. As jy dalk nie brood en wyn in die voorportaal gaan haal het nie, is dit nou jou geleentheid om dit te doen. En terwyl ons ons gereed maak, kom ons luister na die lied wat hulle vir ons voorhou. Voldoende, my gees weer gebore,
Christus is lewe, die waarheid, die weg. Met alles verklaar ons, staan op julle dooies. Jesus is lewe, Jesus is lewe. Sê hulle kans om te gaan sit. Ek wil net seker maak, is daar iemand wat graag van die beker wil gebruik maak as ons nagmaal vier nou? Nee, alwyn lyk nie so nie hoor. Geliefdes, verhef nou julle harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van ons hemelse Vader, en wees verseker dat die Heilige Gees jou net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk, as wat jy nou die tekens van brood en wijn tot sy gedagtenis ontvang. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem die brood wat jy het, eet dit, dink daaraan en glo dat die liggaam van ons Here Jesus gebreek is tot volkome verzoening van al ons sondes. Die wijn wat ons uitgiet, is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem die wijn, drink dit, dink daaraan en glo dat die bloed van ons Here Jesus vergiet is tot volkome verzoening van al ons sondes. Kom ons bid nou, terwyl ons so bly sit. Here, ons wil U lof verkondig. Met alles wat in ons is, wil ons U heilige naam verheerlik. Ons wil U prys, U goeie dade nooit vergeet nie. U vergewe al ons sondes, U genees al ons siektes, U verlos ons van die dood, U bekroon ons met liefde en medelye. Ja, Here, U is barmhartig en genadig, geduldig en vol onfeilbare liefde. U sal ons nie voortdurend aankla of vir altyd kwaad wees nie. U straf ons nie vir ons sondes nie. U vergeld ons nie volgens ons oortredings nie. Want so ver soos die hemel van die aarde af is, so groot is u onfeilbare liefde vir elkeen wat u dien. So ver as die ooste is van die weste, so ver verwyder u ons oortredings. Soos 'n vader hom oor sy kinders ontferm, so o Here, ontferm u jouself oor elkeen wat u dien. Ons weet en glo, u het u eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee, en ons alles uitgenade met hom geskenk, en daarom sal ons mond en hart u lof verkondig, van nou af, tot in ewigheid. Amen. Dankie Alwyn. Ons sisters, so twee sondae gelede
het ons uit 1 Korintiërs 4 vers 7 nagedink oor ons wat soos kleipotte is en makkelijk breek, en ons wat nie in onszelf die krag het of die prestaties het, dat die Heere ons sou wil gebruik in sy koninkryk, nie, hy gebruik ons, kleipotte, om in sy koninkryk bezig te wees, en hy gee die krag, die skat van sy woord, die krag van sy eie teenwoordigheid, sodat ons ons roeping kan nakom, ons werk in sy koninkryk kan doen. Toch gebeur het nie dat daar een of ander magiese iets is, en dan kry jy maar net reg om hierdie werk te doen nie. Ons het ook die verantwoordelikheid om ons daarin te oefen, om derentyd te groei in ons geloof en te groei in ons verhouding met die Here, om derentyd al hoe beter te verstaan wat sê die Here in sy woord. Want ons moet kan wys, ons moet kan vertel in hierdie wêreld van dit wat die Here doen en wie hy is en wat hy sê en wat hy ons leer en hoe hy ons verander. En soos wat ons nou in hierdie wêreld stadbouwers is, soos wat ons met mense te doen het, is daar ook vrae wat mense jou vra. En een van die vrae wat mense jou dikwels vra is dit: waar is God in swaar kry? Hulle sê, God is dan een God van liefde, hoekom sien ons so min van sy liefde in hierdie wêreld? Miskien worstel jy self ook met hierdie vraagstuk. Daar is dalk iets wat tans in jou lewe gebeur, wat jou hierdie vraag laat vra. Daar is dalk iets wat jy by een van jou geliefdes sien, by een van jou vriende sien, iets wat jy oor die algemeen in die wêreld, in die lewe sien, wat jou hierdie vraag laat vra. Miskien het jy te doen met iemand by jou werk, of met wie jy contact het, wat vir jou vra. Waar is God, waar is die liefde van God, in hierdie verskriklike swaar kry in die wêreld? Wat antwoord ons hierop? Wat leer die Here ons hieroor? Ons volgende uit hoofstuk 8 van die Romeine brief van Paulus kyk na hierdie vraag. En mag dit vir ons allemaal nuwe moed gee, mag dit ons nuwe krag gee, mag dit ons nuwe perspektief gee om te hoor wat die Here hieroor ons leer. Nou voordat ons die gedeelte gaan lees, net vooraf, hoofstuk 8 begin deur te sê, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus is. En hier by vers 33 en 34 sê Paulus weer, maar daar is nie veroordeling nie. Wie kan ons veroordeel? Ons wat vrygespreek, Christus het gesterf, hy het uit die dood opgewek, dit wat ons gevier het met die nagmaal. Hy sit aan die regterhand van God, hy heers en regeer, hy het ons vrygemaak. Dit gaan oor sekerheid van verlossing. En dat elkeen wat in Christus glo, vrygespreek is, nie veroordeel word nie. En dan binnen hierdie context gaan Paulus dan in vers 18 en verder en dan praat hy oor die plek en die sin van swaar kry en hoe die Here daarin werk. Kom ons lees vers 18 tot 39 en kyk na hierdie sterk taal wat Paulus gebruik. Hy sê geen of hy sê alles of ek is oortuig of al die ander dinge of meer as oorwinnaars. Hy sê ek is heeltemal oortuig hiervan. Kom ons lees vanaf vers 18 tot 39. Ek is daarvan oortuig dat die leiding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit, dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpen, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daarin onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing in die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waarin die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons, wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God, ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God bekend sal maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat die mens al sien, hoop jy toch nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is,
want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy seun baie broers kan hê, van wie hy die eerste is, en daarby kan ons die susters natuurlik ook insluit. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. So wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelever om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit. Hy is uit die dood opgewek, hy sit in die regterhand van God, hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Daar staan immers geskrywe, dis oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons so slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie, die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Wat 'n geweldige gedeelte. Ek wil jou uitnooi, gaan lees dit weer, lees dit elke dag hierdie week, en vra elke dag, wat sê die Here van homself, wat sê hy van my in hierdie gedeelte, dit is aangrypend. Ek lees het een van die ou vaders gesê het, if the whole of scripture was a feast for the soul, Romans 8 would be the main dish. Dit is inderdaad so, dit is aangrypend, die absolute sekerheid van verlossing in Christus, en die troos wat het bring, kom krachtig hierin na vore. En besonder dan ons tekstvers, vers 28, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Wat sê die vers oor God in 'n wêreld vol lyding en swaar kry? Waar is God wanneer een van my geliefdes of ek self seer het en ly en swaar kry en huil? Hoekom lyk dit dan vir my of ek so min sien van God en sy liefde in hierdie wêreld? Ons moet by die begin begin. Paulus doen dit ook in hierdie gedeelte, want hy verwys terug na die skepping, wat in gespanne verwagting is, die skepping wat swaar kry, wat sug, wat ook graag wil verlos word. Ons moet by die begin begin. Wat het by die begin gebeur? God het alles gemaak, hy is die skepper, ons het dit weer bely, ons geloofsbelydenis vanoggend, Genesis 1. Wat het God gesien, toe hy sy skeppingswerk klaargemaak het? Genesis 1 vers 31 sê, dat God gesien het, dit is baie goed. Maar toe kom die sondeval, Genesis 3. En deur die sondeval van die mens word alles skeef getrek en val het in mekaar. Die totale skepping, ons ingesluit, is nou skeef getrek en stikkend. Dis die verydeling waarvan Paulus in ons teksgedeelte in vers 20 praat. Dis stikkend. Die lewe is hartseer. Dis die mekaar. Dis onvoorspelbaar. Dis gevaarlik. Dis onregverdig. Daar is ongeluk, daar is siekte, daar is dood, daar is frustrasie, noem dit op. Dit is hard en moeilik. En uiteindelik kom die dood. Genesis 3 vers 14 tot 24. Uit stof is jy, tot stof sal jy kom. En niemand kan het vryspring nie. Nie ons nie, ook nie die diere, die voëls, die insekte, die plante nie. Die skepping spring dit ook nie vry nie. Dit is stikkend, dit is skeef getrek. Oor die sonde van die mens. Is nie God wat dit veroorsaak het nie. Hou dit vas. Dis stikkend oor die sonde van die mens. Ja, natuurlik, in die lewe op aarde is daar nie net seer kry en swaar kry nie.
Daar is ook wonderlike oomblikke van ekstase en vreugde, genieting en plesier. Maar is nie so gereeld nie. Dit gebeur maar net af en toe. Daar jy wat sê Psalm 90 vers 10, die van ons wat baie sterk is word, 80 jaar, en dan staan daar, die is vol swaar kry en leed. Dit is 'n stikkende wêreld, 'n stikkende skepping. Mense en dier, almal kry swaar oor die sonde van die mens. En sonde word moeilik gekeer. Dit dring oral in. Dis ook in my en jou hart, al is ons gelowige kinders van die Here, verlos deur Jesus Christus. Want lees weer die katekismus wat praat van die ou mens wat die heeltyd in ons probeer opstaan, die sonde. En so raak baie mense afvallig. Hulle wil van die Skepper naderhand niks meer weet nie, ons Here. Baie verwilder. Hulle stomp af. Hulle verloor perspektief. Hulle groei uiteindelik saam in sonde en boosheid en onreg. Hulle gamma saam met die stroom. Jy keer sonde baie moeilik. Dis die lewe, dis die wêreld waarin ons is, stikkend. So dis die eerste perspektief en daarom moet ons baie goed vashou. Dis oor die sonde van die mens wat daar so baie swaar kry en lyding in hierdie wêreld is. Dis nie die Here wat dit veroorsaak het nie. God het die mense in die paradys gewaarsku. Moenie van daardie boom eet nie. Dit bring moeilikheid. Maar hulle het nie geluister nie. En toe is hulle uit die paradys uit. In 'n stikkende wêreld in. Maar hier is nou die wonder, broers en susters, God kon ons maar net gelos het. Hy is die Skepper, hy het alles gemaak, hy kon besluit het, maar hierdie werk nie vir my nie, ek los dit net. En hy kon die skepping en ons daarmee saam gelos het, om net onsself te vernietig. En toch het hy dit nie gedoen nie. Van die begin af het hy 'n asemrowende verlossingsplan wat hy in plek stel. En uiteindelik stuur hy sy seun om die prys te betaal vir my en jou sonde. En om uiteindelik alles weer nuut te maak en alles weer reg te maak en uiteindelik ons weer saam met God in die paradys te laat wees. Daar waar dit baie goed is, want God is goed. En dis die evangelie, nie? En dis waarmee ons loop. En dis die boodskap waarmee die Here ons as stadbouwers hierdie stad instuur. En dis wat ons moet verkondig. Dis wat ons moet wys. Dit was ons was wat ons moet vertel. God is 'n God van liefde. Hy het nie maar net gelos nie. Hy laat nie die werke van sy hande vaar nie. Hy het nie sy rug gedraai nie. Het homself gegee in sy seun wat aan die kruis vir ons die prys betaal het. Dit slaan jou asem weg. As jy mooi daarin dink. Nou is alles nie maar net verlore, stikkend en het vernietig homself nie. Nou is die lewe vir gelowiges nie maar net 'n jarelange 80 of meer jarelange geworstel van pyn en swaar kry en leed en dan kom die dood, 'n groot swart gat en dis nou maar die einde van alles nie. En nou is daar hoop. Lewende hoop, en hoop wat nie beskaam nie. Geen veroordeling nie, sê Paulus. Hoop en troos wat God self gee. Die dag wanneer die dood vir jou aanbreek in hierdie stikkende wêreld waar ons nog is, is nie die einde nie. Dis die deurgang om vir altyd in die heerlikheid by God te wees. Nou dag sê iemand vir my, die dood is vir my bevordering. Dan gaan ek deur om daar by Christus te wees waar alles verre weg die beste is. Wonderlik. Maar wat van dit wat nou intussen gebeur? Ons weet nou waar dit vandaan kom, ons weet waar dit jou, maar wat van dit wat intussen gebeur? Want almal van ons kry nog swaar. Ons is nog nie in die hemel nie. Waar is God dan? Hoekom voel dit dan vir my of hy nie hier is, as ek so swaar kry nie. Waar is God se liefde? Sien God dan nie raak, wat met mense gebeur, wat met my gebeur, wat met my geliefdes gebeur, op aarde nie. Is God dan nou weg?
het hy hom nou onttrek aan die wêreld en eendag kom hy terug wanneer die tyd is vir die wederkoms? Of erger nog, is God nog in beheer van wat gebeur? Of het hy dalk beheer verloor? Wat leer die Here ons in ons teksgedeelte waar Paulus daaroor skryf? Eerste is, God is nie weg nie. God is nie deur ver, eenkant, onbereikbaar, ergens tussen die sterre of waar bo ook al is. En nou sit hy en kyk en hy los ons om self reg te kom. Erger nog, baie mense dink God is daar eenkant, hy sit net en kyk waar ek sonde doen, dat hy my daar kan blits. Paulus sê nee, dis nie hoe God werk nie. God is hier en hy is intens besig in alles wat met jou in jou lewe gebeur. Elke enkele oomblik. Jy sien, God het nie maar net gesorg dat daar 'n troostvolle uitweg en 'n troostvolle uiteinde van dit alles is. Hy sorg elke dag vir my en jou op 'n totaal aangrypende manier, juis ook in ons swaar kry. Dis nie dat hy sy seun gestuur het, sy seun het die werk klaar gemaak, hy het opgevaar hemel toe en hy is ver weg. Dis nie dat hy sy gees gestuur het en sy gees herinner ons en vertel ons so bietjie van die heerlikheid wat eendag wag nie. Nee, broers en susters, dis baie oneindig meer as dit. Hier en nou, te midde van al die bloed en die hare en die modder en die angs en die gekerm en die geknars op die tanden, is die Here op 'n onbeskryflike manier besig om alles, alles vir my en jou ten goede te laat meewerk. Kyk weer, hoe skryf Paulus dit in vers 28? Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Hier en nou is hy daarmee besig. Want wat het God gesê aan die einde van die 6de skepingsdag? Hy het gesien dat alles baie goed is. Daardie goed is wat hy vir my en jou bewerk hier en nou, elke dag. Maak nie saak hoe sleg dit met jou gaan en hoe wild dit is nie. God is nie weg nie. Hy is hier. Hy is teenwoordig. God drie enig is in en my en jou besig. Hy laat alles vir ons ten goede meewerk. Alles. Geen uitsondering nie. En hierdie alles is dan natuurlik goed en sleg. Daar gebeur ook goeie goed met ons in ons lewe en dit is vir ons maklik om te verstaan dat God die goeie goed vir ons ten goede laat meewerk. Ons verstaan dit, maar Paulus sê hy laat alles vir ons ten goede meewerk en binne daai konteks praat hy van swaar kry, die skepping wat sug en die pyn in ons sug ook, sê hy. Dit gaan swaar en alles, ook die slegte dinge, al die slegte dinge in jou lewe laat hy vir jou en vir my ten goede meewerk. Ons weet wat is die slegte dinge van die lewe. Ons ken dit, ons beleef dit elke dag, ons sien dit elke dag. En alles het hoe erg, hy is besig om ook daarmee en daarin dit vir jou ten goede te werk. Hoe doen God dit? Ons weet dit nie precies nie. Want ons kan die werk van die Here nie deurgrond nie. Ons kan dit nie verstaan nie, ons ken ook nie sy tydsberekening nie. Die raadsplan van die Here bly vir ons 'n geheimenis. Wat hy in sy raadsplan vir jou of vir my in ons lewe toelaat, of iemand anders in hulle lewe toelaat, bly iets wat ons nie kan deurgrond nie. Maar dit leer die Here ons in sy woord, en hieraan kan ons vashou. Hy is en bly in beheer van alles wat gebeur. Niks wat gebeur
gebeur buite sy wil om nie. God staan nie verleë oor seerkry en swaarkry en lyding en angs en smart wat oor ons lewenspad kom nie. Hy is nie raadop en radeloos en bekommerd soos ons nie. Nee. Terwyl ons nog huil en wonder en worstel en naastigtelik probeer oorleef en planne maak, is hy al lank al besig om daarmee te werk. Op so 'n manier dat het alles vir ons ten goede meewerk. Wat bedoel Paulus as hy sê ten goede meewerk? Hierdie woord meewerk kom van die Grieks synerge. In die Engels het ons dit in synergism, in Afrikaans synergie. Dit beteken om alles op 'n manier saam te bring dat 'n bepaalde doel of funksie daarmee bereik word. In hierdie konteks, alles wat in my en jou lewe gebeur, goed en sleg, is die Here besig om by mekaar te bring vir 'n bepaalde doel. En die doel is om dit vir jou ten goede te laat meewerk. Hoe doen hy dit? Met 'n onbeskryflike, goddelike synergie. Iemand gebruik die voorbeeld van medisyne. In baie van die medisyne is daar verskillende chemiese stowwe. En op hulle eie is party van daai stowwe gevaarlik, selfs dodelik, giftig, maar in die regte kombinasie, in die regte synergie, saam met ander chemiese stowwe, word dit iets wat red, wat gesond maak, wat nuwe lewe bring, nuwe hoop bring. God is met onbeskryflike, goddelike synergie besig om alles, ook jou swaar kry, vir jou ten goede te laat meewerk. Dit werk vir ons goed uit, sê Paulus. En hierdie goed, waarna hy verwys, is die suiwerste tipe goedheid wat daar is. En is net by God te vind. Hy werk dit in ons. Hy werk dit in ons deur sy woord, deur sy gees, ook deur die seun. Kyk wat staan daar in ons tekste deel in vers 27. Die gees pleit vir ons by die vader. Vers 34, die seun pleit vir ons by die vader. God drie-enig is op 'n goddelike manier besig om hierdie synergie by mekaar te sit. En wat gebeur? Wanneer ek so swaar kry, en God is hierin besig, leer ek van vooraf bid. Ek leer van vooraf tyd spandeer met God en sy woord, want ek kry nie ander antwoorde nie. My geloof word versterk deur my swaar kry, want uiteindelik weet ek dis net by God wat ek die hulp en die troos en die uitweg en die antwoorde en die oplossings vind. In hierdie proses word ek so gestroop van myself, dat hy my voller maak met sy krag en sy liefde, al hoe voller, tot ek naderhand totaal vervul word met die volheid van God self. In my sware kry groei ek in my verstaan dat God alles is. Ek groei in my verstaan dat ek nie vir ewig in hierdie stikkende wêreld wil vasgekluister wees nie en dat die rus vir my elders is, soos Tosius gesê het, die wêreld is ons woning nie en is goed om dit te besef en dit gebeur juis as ek swaar kry. Ek besef van vooraf my afhanklikheid van God en dit is goed, beteken ek word al hoe kleiner. Ek besef my beperktheid, my kragteloosheid. Ek groei in simpatie, ek groei in meelewendheid, ek groei in geduld, ek groei in sagtheid en deernis teenoor alle mense wat ek van tevore dalk so vol van myself was. In my lyding en my swaar kry, maak die Here my sag. Hy maak my nuut, want ek beleef sy teenwoordigheid. Ek kry al hoe meer begrip vir die lyding van ons Here Jesus. Nie dat my lyding enigszins dieselfde kan wees nie, maar ek begin iets daarvan al hoe dieper begryp en dit is vir my goed. Dit laat my geloof en my dankbaarheid groei. Ek begin raak sien wat die sonde gedoen het. Ek begin al hoe meer die sonde haat en wegvlug daarvan en ek begin dit beveg ten bloede toe as dit moet. Ek word al hoe meer gesuiwer, ek word al hoe meer nuut, ek word al hoe meer een met God drie-enig, juis in my swaar kry en dit is goed, dit is baie goed.
Hy laat dit vir my ten goede meewerk. Jy sien, broer en sister, wanneer jy op daardie bed in die theater ingestoot word vir daardie verskriklike operasie, wat op jou wag en jy weet nie wat die uiteinde gaan wees nie, of wanneer jy jou werk verloor, jou inkomste of jou beleggings, as jy jou kind of jou lewensmaat in 'n motorongeluk verloor, as jy gewelddadig beroof word in jou huis, as jou ouers op die plaas vermoor word, as jou huis afbrand, as jy voor een of ander versoeking soog en die gevolge moet dra, as jy alweer daardie gewoonte sonde van jou doen en nie daarvan kan loskom nie, dan is God nie weg nie. En dan is God ook nie verleë oor wat met jou gebeur nie. Jy is nie op jou eie nie, nie eens in jou eie sonde nie. Nee, God is by jou en in liefde is hy op daardie oomblik steeds besig om alles vir jou ten goede mee te werk. So dat jy nie maar net hoop het op die hiernamaals wat eendag kom die dag as die Here weer kom of as ek dood gaan nie. Maar dat jy weet ook vir die hier en die nou is die Here in liefde met my besig, hy bring my al nader aan hom, hy maak my al hoe voller met homself, hy maak my al hoe meer een met hom, sodat ek al hoe meer kragtig in hierdie wêreld my roeping kan nakom. Hy vorm jou, hy skaaf jou, hy bring diepte en kwaliteit in jou geloofslewe wat jy nooit van tevore gehad het nie. Hy laat alles vir my en jou ten goede meewerk. Wat 'n wonderlike genade en wat 'n aangrypende waarheid om te vertel in hierdie wêreld. Amen. Kom ons kyk na ons gebedskuifie vir hierdie week. Dink in jou gebede hieraan, hierdie gebed, dankie Here dat U nie net vir die ewigheid nie, maar ook in die hier en nou alles vir my ten goede laat meewerk. Amen. Kom ons bid saam terwyl ons so bly sit. Hemelse Vader, ons staan verstom wanneer ons agterkom waarmee U besig is. Ons weet nie hoe dit werk nie, ons weet nie hoe U dit kan regkry, hoe U ons gekies het nie. Ons verdien dit nie, dat U elke oomblik van elke dag met ons besig is, en selfs, al is dit ons eie sonde wat die swaar kry in ons lewe veroorsaak, is U ook daarin besig. U laat alles vir ons ten goede meewerk. U werk die goeie in ons, nie die slegte nie. U veroordeel ons nie. U spreek ons vry. U laat ons gaan. Vry om uit te stap. Om saam met U elke oomblik van ons lewe te kan stap. Ons dank U Here dat ons dit mag weet. En vir elkeen van ons wat op hierdie oomblik swaar kry, wat lyding beleef, wat smart in ons lewe het, worstel en wroeg. Dank U Here dat ons hier aan kan vashou. Al verstaan ons dit nie, al beleef ons dit nie direk nie. Dankie dat ons weet, in die nevels van my swaar kry, is U daar. U is hier, U is nie weg nie. U hou my vas. U is intens elke oomblik met my besig om hierdie swaar, hierdie sleg, vir my ten goede te laat meewerk. Dankie Here vir U groot genade, gee ons die vrymoedigheid om hiervan te getuig elke dag, om nie op te hou om te juig en U hiervoor te dank nie, al gaan dit, hoe swaar met ons. Dankie vir die sekerheid dat die uiteinde vir ons nie in twyfel is nie, dat ons nie wonder waarin alles afstuur nie, dat ons nie wonder waarin
ons op pad is nie. Ons weer het stuur af op die ewige heerlikheid saam met u. Maar ook op pad soontoe is u met ons besig op 'n onbeskryflike, liefdevolle manier. Dankie Here dat ons dit kan weet, dat dit ons reg ophou. En gee dat wanneer ons hier uitstap vanoggend, dit weer met vaste tree sal wees. Dankie vir die nagmaal wat ons kon vier, die versekering dat u ons vergewe en vryspreek in en deur Jesus Christus. Ons bid ook hierdie gebed in sy naam. Amen. Ons het so 'n bietjie oor ons tyd gehardloop. Ek wil vra dat die kinders asseblief sal uitgaan saam met hulle kleingroep leiers, dat ons hulle die kans sal gee. Ja, en die orkes kan so lank vorentoe kom. Jo, dis amper die helfte. Wonderlik. Wonderlik. Geniet dit julle. Voordat ons weer saam sing, net om nog 'n paar spykertjies in te slaan, Romeine 12 vers 1 en 2, bekende gedeelte, skryf Paulus die volgende: Nou doen ek 'n beroep op julle broers, en by die broers is die susters ingesluit, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dis die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dis die proses waarin God met ons besig is, nê? En ons moet ons oopstel daarvoor dat hy ons denke vernuwe, dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kom ons sing nou ten slotte also dan ook Vyeboom nie bot nie, neem ek aan is die res van die titel, en dan daarna die wegstuurseën. Kom ons staan op en sing nog 'n keer heerlik saam. Hy laat my loop waar raad sy raad.
Die Here laat vir my en jou alles ten goede meewerk. So stuur ons uit, ook met hierdie seën uit nummerie 6. Maak dit jou eie, deur die amen daarna saam te sing. Geliefdes, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Oh.